Baie welkom by ons kinderhoekie vandag. Ek is seker julle gaan die dag saam met ons geniet. Kom ons luister na die sendingverhaaltjie saam. Today's mission story goes about a boy called Mathew. He is 12 years old and he lives in a place called Paris, France. He enjoys things like drawing and reading and gymnastics, but his most favorite thing of all to do is to play piano. Since he was a little boy, all he wanted to ever do was learn to play a musical instrument. His family only had a small organ. So when he was about 8 years old, he went for group piano lessons. And it was hard for him as he never had a piano to practice on, so he was always behind all his other classmates. He went to his mom and he said, "Mom, please, can you buy me a piano?" And she looked at Mathew and she said, "I'm sorry, my boy, but they're just too expensive and I cannot afford one." But she offered to pray with Mathew about this. Dear Jesus, you know we cannot afford a piano, but we pray that you'll please provide us with one. Amen. One day, Mathew went with his mom to visit her friend Aunt Lydia. Aunt Lydia was such a nice lady, and when they got there, she had put on a children's program for him to watch. This program was about children singing and there was a piano playing in the background. And this is when he remembered Aunt Lydia had a piano. So as he got up to go and have a look at it, he said, "This is such a beautiful piano." Aunt Lydia had asked him if he plays piano. That's a nice piano, yeah. Oh, thank you very much. Do you play the piano? Yes. And do you enjoy playing it? Yes, but I only got an organ at home. Mathew then told her that he goes for group lessons, but because he hasn't got a piano to practice on, he's always behind his classmates because all he has is an organ. Aunt Lydia then looked at Mathew and his mom and said, "Would you like to have this piano?" Would you like to have a piano? Yes. Well, you're welcome to have this one because I'm not using it anymore. And I gave it to somebody else, but they couldn't take it. So you're welcome to have it. Mathew's mom was so excited and she had a big smile on her face. And she said, "We have been praying for a piano for the last 7 weeks. We are so grateful. This is an answer to our prayers." Thank you. She then hugged Aunt Lydia it's a and pleasure. whispered thank you. Aunt Lydia then went on to tell them a story about how a year before the time she had offered the piano to a young man who had agreed to take it. But he stayed on a 4th floor apartment and there were so many stairs and the piano was so heavy he just couldn't get it up all the stairs. So he decided to leave it. Aunt Lydia then looked at Mathew and she says, "But I'm so happy that he has finally found a good home to go to." Mathew's mom then made the arrangements for the piano to be moved to their house. Mathew was so excited he could hardly wait. And as the piano arrived, he started playing. He started practicing all the lessons they had learned before in class. He had started with the current lessons as well. He could not only read the music notes, but he could also play the music by ear. And by the end of the school year, he had caught up with all his classmates, and his teacher had told him that he had a very big gift for music. Mathew then went on to play the organ for the church congregational singing, and he loved to do this because he loved to serve God and his church. He was then later on asked to go and play with the church in a concert, and he just loved to serve the Lord in things that he loved to do. Baie dankie aan die Nieman gesin wat die sendingverhaaltjie vir ons so mooi uitgebeeld het, wat vir ons wys hoe God gebede beantwoord. Kom ons sing 'n paar liedjies lekker saam. Daar's visse in die water, netjies swem maar rond. Daar's voeltjies in die lug en daar's diere op die grond. Daar's blomme in die velde, daar's liefde in die vlei. Wie sou dit als gemaak het die hele jare sy? Daar's visse in die water, netjies swem maar rond. Daar's voeltjies in die lug en daar's diere op die grond. Daar's blomme in die velde, daar's liefde in die vlei. Wie sou dit als gemaak het die hele
alle jare zijn. When I'm away, what do I see? Who's that in the mirror, staring back at me? My eyes, my nose, my ears, my skin, my brain, as this day begins, I see Jesus shining through within. I am not a hero, I'm not very strong. Sometimes it's not easy to smile all day long. I know I can do this by myself, but I proudly say I got the King of the universe in my DNA. If you look inside, this is what you'll find. Heart, lungs, kidneys, long intestine. Each one has a purpose, so I won't think twice. I want to be an organ in the body of Christ. I am not a hero, I'm not very strong. Sometimes it's not easy to smile all day long. I know I can do this by myself, but I proudly say I got the King of the universe in my DNA. I got the King of the universe in my DNA. I got the King of the universe in my DNA. Wie is die koning van die oerwoud? Wie is die koning van die see? Borrel, borrel, borrel. Wie is die koning van die groot jalal? Wat alles vir ons gee. Sy naam is J-E-S-I-S. J-E-S-I-S. Wie is die koning van die oerwoud? Wie is die koning van die see? Borrel, borrel, borrel. Wie is die koning van die groot jalal? Wat alles vir ons gee. Sy naam is J-E-S-I-S. J-E-S-I-S. My God is so groot, so sterk en so magtig. Daar's niks wat my God nie kan doen. My God is so groot, so sterk en so magtig. Daar's niks wat my God nie kan doen. Die berge maak hy, die riviere doop hy, die see en alles daarin. My God is so groot, so sterk en so magtig. Daar's niks wat my God nie kan doen. Ek het hande, ek het voete wat kan stap, stap, stap. Ek het oë, ek het ore wat kan hoor. Ek het alles wat ek kan hê, ek kan baie dankie sê. Met my stem wil ek sing en ek koor. Alle eer wie my gemaak het. Daar is niemand so wonderlik soos hy. Ek wil ere bring, ek wil besalm sing, want die Here is wonderlik vir my. Ek kan huppel, ek kan trippel, ek kan tikkie draai. Ek kan mooi van agter en van voor. Ek kan op my hande staan, ek kan bomblakkies slaan. Met my stem wil ek sing en ek koor. Alle eer wie my gemaak het. Daar is niemand so wonderlik soos hy. Ek wil ere bring, ek wil besalm sing, want die Here is wonderlik vir my. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar is, lei hy my in. Na waters waar is, lei hy my in. En baie diep haal hy my uit. En baie diep haal hy my uit. Hy plaas my voete op 'n ewige rots. En baie diep haal hy my uit.
Satan maak my hartjie swart soos pik. Jesus maak my hartjie rein. Bitter as die sneeu, ja, bitter as die sneeu. En as Satan klop, sê ek nee, gaan weg. Baie dankie vir die pragtige liedjies wat ons kon saam sing. Ons Bybelverhaaltjie kom die week uit die boek Eksodus, die tweede boek van die Bybel. Laasweek het ons gehoor van Moses en die Israeliete wat die manna in die woestyn ontvang het. En die week gaan ons storie verder waar ons hoor van Moses en die Israeliete wat by die berg Sinaï aangekom het. En God het daar met hulle gepraat en vir hulle die 10 gebooie gegee. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag geen gesneede beeld of enige gelykenis maak wat in die hemel is nie. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie. Gedenk die 7de dag en hou dit heilig. Eer jou vader en jou moeder. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis voor met jou naaste hê nie. Jy mag nie jou naaste se huis of vrou begeer nie. Maar al wat hulle kon hoor was donderslae en weerligstrale en basyne wat klank. Hulle was so bang. Hulle het vir Moses gevra, asseblief, luister jy na God en spreek jy met ons? Ons is bang, ons gaan sterf as God met ons praat. Buiten vir die 10 gebooie wat God aan die volk gegee het hy aan Moses nog 'n paar wette gegee om hom te help om die volk te lei. Toe Moses dit aan die Israeliete voorsê, het hulle hom geantwoord. Ja, alles. Ja. Moses het al hierdie wette neergeskryf en hy het 12 gedenkstene opgerig om met 12 stamme voor te stel. En hy het 'n altaar gebou en hulle het brandoffers en dankoffers aan God gebring. Toe het God aan Moses gesê om met die berg op te klim. En Moses en Joshua het hulle reggemaak om te gaan. Ek weet nie hoe lank ons gaan weg wees nie, Aaron. Sowel ons gaan weg wees, moet jy en Hur die plek die Israeliete oppas. Okay, goed so. Ek bid vir julle vir 'n veilige reis en kom gou weer terug. Ja! Kom ons gaan. Ons is die leiers. Vir 6 dae het Moses en Joshua by die voet van die berg gewag op God se woord om op te klim. Moses se geduld en gehoorsaamheid was hier getoets gewees, maar hy het nie moeg geword om te wag op God nie. Hy was baie slim. Hy het hierdie tyd gebruik om sy hartjie voor te berei om voor God te kom. Hy het die tyd in gebed deurgebring. Moses en Joshua het elke dag uit die spruit water gedrink en manna geëet. Wanneer gaan God hier roep? Ons wag al 6 dae by die spruit. Wel, ek weet nie, maar ek wil gaan as hy wil. Die 7de dag, die Sabbat, het God vir Moses opgeroep om teen die berg op te gaan. Moses was daar vir 40 dae en 40 nagte en hy het niks kossies geëet in daai tyd nie. God het op 2 kliptafels die 10 gebooie met sy eie vinger geskryf en hy het vir Moses gevra om 'n tabernakel, dit is soos 'n kerk, te bou sodat hulle die 10 gebooie daarin kon bewaar. God wou hê die Israeliete moes 'n uitverkore volk wees, die mense vir wie hy die wet gee om te bewaar, sodat hulle vir ander nasies 'n voorbeeld kan wees. God wou homself as die lig van die wêreld aan hulle openbaar.
as hulle maar net na sy stem wou luister en hom as die enigste ware lewende God wou aanvaar. Julle sien, die 10 gebooie wys vir ons hoe om mekaar lief te hê, mekaar te vertrou en om te gee vir mekaar. Matteus 5 vers 18 sê: Want voorwaar ek sê vir julle, voordat die hemel en die aarde verbygaan, sal nie een jota of een titteltjie van die wet ooit verbygaan totdat alles gebeur het nie. Kan ek saam met julle speel? Ja, Karreltjie. Kom ons maak jou 'n hasie. 'n wat? 'n hasie. 'n hasie? Hoe? Ons trek jou aan soos 'n hasie. Kom nog, Emma. Ja. Oh, wat? Emma. Maar Emma is tannie. Ja, maar jy is ons Ouma, en hierdie Slotlied. Dit is nou weer tyd vir Karreltjie in die natuur. Ek wonder waar is hy? Hallo Laurie, weet jy waar's Karreltjie? Ja, Waar is hy? die dogtertjies speel met 'n popo. Hy speel die dogtertjies met 'n pop. Nee, wag. Tannie so nee. Kom ons gaan help vir Karreltjie. Tannie so nee. Karreltjie, wat gaan hier aan? Simone en Lieke, wat maak julle met Karreltjie? Hy vra ons moet saam met hom speel. Nou dis is hom op vir ouma. Karreltjie, kan ek jou maar leen? En dan gaan hy vir ons gou vir die maatjies van die natuur vertel. Sit reg, kan ek hom maar gou leen? Ja. Karreltjie. Kom ek red jou. Bye bye. Sien vir Karreltjie nooit weer nie. Tata, Karreltjie. Ek gaan met hom saam Laurie speel. Sjoe, Karreltjie, maar jy lyk uitgevat met die pragtige klere aan. Weet jy hoe lyk jy? Nee. Kan ek maar vir jou wys hoe jy lyk? Ja, asseblief, tannie Sunay. Kom eens kyk. Arme Karreltjie, jy lyk net soos 'n dogtertjie aangetrek. Kan ek jou maar help en trek ons jou uit, dan lyk jy weer soos 'n ou seentjie. Sy, dan is jy Karreltjie en nie Karolina nie, né? Dis gooi sommer daai daar. Dankie, tannie Sunay. Dis 'n plesier, Karreltjie. Dit voel darem baie beter om 'n ou Karreltjie te wees en nie 'n Katrientjie nie. O ja nee, Karreltjie, ek kan jou goed glo. Ek moet eerder saam met Laurie speel as ek hier klaar is. Daai vroumense speel met my pop. Hulle dink seker ek is 'n pop of iets. Nou Karreltjie, hoe dit gebeur het hulle met jou begin pop speel het? Ek het vir hulle net vertel waaroor ek met die maatjies gaan praat, van diere en hulle paadjies. Toe besluit hulle, ek moet dan 'n bootjie, 'n musie en 'n serpan hê. En dan kan ek vir julle vertel, want dan lyk ek mok soos een wat 'n bootjie aan het en warm kry. Wel, dit is seker so buiten vir die feit dat hulle pink dra en jy eintlik moet kamoufleer of blou dra, né? Ja, of rooi of geel of groen. Maar ek wil nie soos 'n dogtertjie lykie. Wel, hulle het hulle goed van hulle taak gekwyt. Ek dink nie jy sou koud gekry het nie. O nee, dit was baie warm in daai klere, maar ek is 'n ou seentjie en ek moet soos 'n seentjie lyk. My bootjie hou my warm genoeg. Ek sien jy het weer jou baadjie aan, het jou mamma hom vir jou gewas. Ja, sy's oulik. So jy sê jy gaan ons vandag van dierebaadjies vertel. Ek het nou nog nooit gehoor van dierebaadjies nie. Wat is 'n dierebaadjie? Wel, dit is dit wat die diertjie warm hou. O, soos 'n pelsie. Ja, soos 'n pelsie. Soos 'n perd of 'n hond. En vandag gaan ek julle vertel van 'n perd.
'n perd kry 'n winterjasie. Dit beteken sy hare word dikker en langer. En wanneer die winter verby is en hy nie meer die winterjasie nodig het nie, dan val dit uit. En dan het hy net sy normale haartjies weer. Perdehare gaan staan regop as hulle koud kry en dan keer dit lig vas. En daai lig broei warm teen hulle lyfies en dit isoleer hulle teen die koue. Dit hou hulle warm. En perde kry ook lekker hooi om te eet. En as hulle maagie so werk, dan maak dit hulle warm. Net soos ons. As ons eet, dan kry ons warmer, né? Dit is waar, Karreltjie. Mens kry warmer as jy eet. Ek weet, want partykeer in die winter raak 'n mens so 'n bietjie ronder, né? O ja, veral as jou mamma se kos so lekker is soos my mamma se. Karreltjie, jy het 'n baie oulike mamma. Ja, sy's oulik. En voels het vere wat hulle baadjies is. Hulle vere is baie slim, want hulle vere het 'n olielaagie op. As jy weer 'n veertjie kry, 'n lekker harde stywe veertjie, dan moet jy 'n bietjie water opdrup en kyk wat gebeur. Die water sal net afloop. Dis oulik hoe God hulle gemaak het om hulle self teen die reën te kan beskerm. Ja, dis oulik. En kyk net hier, hoe die voeltjie homself so oppof. Karreltjie, hoekom pof hy homself so op? Voeltjie se vere werk so. Aan die punt waar hy vas is aan sy pensie, is daar niks veertjies nie. En dan is daar donsies en 'n bietjie verder aan hierdie vere wat die olielaagie op het. So wat gebeur is daar is 'n spasie tussen sy vere en sy pensie. So wanneer hy homself so oppof, dan kom daar lug in. En dan maak sy veertjies weer toe. En dan keer dit die lug binne vas. En sy lyfie broei dan die lug warm. En dan bly die voeltjie so warm. Karreltjie, ek wens ek het ook sulke vere gehad, want hier waar ek bly, is dit darem baie koud. Ek dink ek sou kon doen met 'n paar vere aan my lyf. O ja, ek het dit een keer probeer. Maar dit het nie so goed gewerk nie. Kry maar jy vir julle 'n vere kombersie om onder te slaap. En voeltjies gaan sit ook teen mekaar. Kyk! En dan bly hulle ook lekker warm. Ons volgende diertjie is 'n skapie. 'n Skapie, nou ja, hy het 'n lekker warm wolbaadjie aan. Ja, sy baadjie is van wol. Nou 'n skapie is baie interessant. Net soos 'n voeltjie met die olie op sy vere, het 'n skapie 'n waslaagie in sy wol, wat dan keer dat die koue reën of sneeu nie binne in sy wolletjies ingaan en hom koud kan maak nie. 'n Skapie se hitte bly binne in sy wol. Dis hoekom 'n mens 'n skapie kan kry met sneeu op sy rug. En daai sneeu smelt nie eens nie, want die hitte bly binne in sy wol. Wel, vir die winter dink ek kort ons almal dalk 'n wolbaadjie. Dit laat my dink aan, dis wat by 'n sheep, dis wat by 'n sheep, I praise the Lord for so to keep, I just want to be a sheep, Karreltjie, gaan jy nou vir ons verder vertel van jou diertjies? Ja, nou ons volgende diertjie is eintlik 'n reptiel. Dit is 'n slang. Nou 'n slang eet baie in die somer,
want hy bou vet op vir die winter, wanneer hy niks of net 'n klein bietjie eet. Nou 'n slang hiberneer in die winter. Dit beteken mos hulle gaan slaap. Karreltjie, jy kan maar wakker word, jy is nie 'n slang nie. Ekskuus maatjies. Nou voor die winter, voordat hulle gaan slaap, is hulle baie besig en aktief. Dan kan jy hulle nogal baie in die bosveld kry, want hulle soek vir hulle 'n huisie om in die winter te slaap. Hulle slaap onder die grond en wanneer dit warm is in die dag, dan gaan hulle net toeps buite hulle gat en hulle lê daar en bak in die son, want hulle is koudbloedig. Dit beteken hulle kan nie self warm word nie, so hulle moet in die son gaan bak. Wel Karreltjie, partykeer voel ek ook koudbloedig, want as ek so koud kry, is amper al wat my lekker warm kry in die dag is om bietjie in die son buite te gaan bak. O ja, hulle is baie slim om dit te doen. Nou nog een van my reptiele met hulle baadjies is ook koudbloedig. Dit is 'n trapsiekie. O, dit is 'n mooi diertjie. Kyk net hier. So groen en geel. Dis 'n baie interessante diertjie, want hulle kan hulle kleure verander. Nou die trapsiekie kan donkerder word, net soos wat die bloukopkogelmander kan. En weet julle hoekom word hulle ander kleure? O, jy het ons laas keer geleer, Karreltjie, dis om te kan kamoufleer, né, maatjies? Ja, julle is slim. En hulle maak ook ander diere so bang. En hulle word donkerder as dit koud is, want dan gaan sit hulle met hulle donker vel in die son en dan absorbeer hulle meer son, want iets wat donker is, kry meer son as iets wat lig is. Kyk net hoe maak sy oë. Die een gaan die kant toe en die ander gaan daai kant toe. Sjoe, ek weet nie hoe kry hy dit reg nie, maar hy kan selfs so twee goed gelyk kyk. Ek dink partykeer my mamma het sulke oë, want as ek stout is en sy kyk nie eers vir my nie, dan sê sy, Karreltjie. Dan het sy my alweer uitgevang. Nou Karreltjie, hoekom is jy dan stout? Ek tog jy is soet. Ek's nie altyd stout nie, ek is baie keer soet. Buiten vir die keer met die piesangskil. Jammer tannie Sonai. Toe maar Karreltjie, ek vergewe jou. Dankie tannie Sonai. Maar ek is nog steeds oortuig dat mama's oë agter hulle kop het. Karreltjie, mens noem dit instink. Jesus het vir mama's goeie instink gegee om te weet wanneer hulle kinders nonsies aanjaag. O, jy sien, ek sal maar eerder na die 5de gebod luister wat sê, eer jou vader en jou moeder. Ja, Karreltjie, ek dink die 5de gebod is 'n goeie een om te onthou. En dan kan hy baie goed sien. Hy kan 5 tot 10 meter ver 'n insek raak sien en dan loop hy so 'n trapsiekie vorentoe en agtertoe totdat hy by sy insek kom. En dan is sy tong 2 keer so lank soos sy lyfie. En dan skiet daai tong blitsvinnig uit en hy suig daai insek met sy tongetjie woeps binne in sy bekkie in en dan eet hy hom op. Nou Karreltjie, wat eet trapsiekies alles? O, hulle eet sprinkane en stokgoggas en krieke en stinkgoggas en akkedisse.
Wel Karreltjie, ek is bly ek hoef nie stinkgoggas te eet nie. O ja, maar ons eet net knoffel, dan stink ons asems ook so. Karreltjie, dit is waar. Maar knoffel hou mens darm gesond teen siektes. So dis 'n baie goeie stink om dan in te kry. Wel, dalk is dit dieselfde met 'n stinkgogga vir 'n trapsiekie. Wel vir sy part hoop ek so, want dit is darm 'n aaklige reuk om te moet eet. Nou Karreltjie, kom ons speel met die maatjies 'n raai speletjie, waar hulle dan moet raai wat se diertjies dit is, wat verskillende tipe baadjies dra. Dis 'n slim plan. So aan watse diere kan julle dink wat haar het vir 'n baadjie? Kom ons kyk na 'n paar en dan raai julle wat dit is. Dis 'n kat. En 'n leeu. Dis 'n ysbeer. Hy moet seker vreeslik warm kry, daai vreeslike lekker warm pels van hom en die koue sneeu. Nou maatjies, kom ons raai wat se voëls ken julle wat alles nog vere het. Kyk 'n bietjie, wat sien jy? Daai is 'n volstruis Karreltjie. Hy moet net nie my op my bout skop nie. Dit sal seer wees. En nog een. Dis 'n flamink wat so op sy een been balanseer. En die een? Dis 'n gans, hoor net hoe kan hulle raas. Hy kan baie seer byt ook. Ja, nee, hulle kan seer byt. En die laaste een, wat is dit? Dis 'n pauw met sy vreeslike mooi klere. Ja, dis 'n pauw. Ek is seker julle kan aan nog vere diere dink, ja. Nou die volgende een is wol. Wat se diertjies kan julle aan dink wat wol het? Kom ons kyk. Dit is bokke. En 'n lama. Hulle is darem mooi diere. En 'n kameel. Ek het een keer 'n kameel gevoer. Hy het sulke vreeslike sagte lippe. Dan kom jy te van jou hande af. Dit voel vreeslik snaaks. Nou 'n kameel se hare word net een keer 'n jaar geskeer en 'n mens kry baie wol van hom nie. So mense gebruik hom nie baie vir hulle wol nie, meer vir pakdiere en hulle ry op hom. Kom ons kyk na ons volgende reptiele wat koudbloedig is, wat die son vir 'n baadjie moet gebruik. Kom ons kyk of julle kan raai wat dit is. Dis 'n krokodil met sy groot lang tande. Eina. En nou? Dis 'n padda. Hy maak kwak, kwak, kwak. En nou, wat sien julle nou? Dis 'n skilpad wat in sy dop wegkruip want hy hiberneer. En kyk die laaste een. 'n akedus. Julle is reg. Die lesie wat ons uit die week se Natuur van diere en hulle bootjies kan leer, is hoe God se liefde ons bedek. Ons het gehoor van die storie van Moses met die 10 gebooie. En dat daai gebooie daar is om ons van sy liefde te leer, sodat ons liefde teenoor ons maatjies kan hê en dat ons vir mekaar kan omgee. En net so, as ons God se woord hoor en sy 10 gebooie bewaar en hou, dan bedek hy ons met die kleed van geregtigheid. Hy maak ons skoon van sondes en hy bedek ons met sy liefde. Dit het my aan 'n liedjie laat dink. Die
liefde gee ons vreugde en hou ons baie reg. Dit maak ons vriendelik en verdraagsaam oral op ons weg. Onse God is 'n God van liefde. Ons moet ook lief net soos hy. Die liefde gee ons vreugde en hou ons baie reg. Dit maak ons vriendelik en verdraagsaam oral op ons weg. Baie dankie Karreltjie dat jy ons vandag geleer het van dierebaadjies en dat God se 10 gebooie soos 'n baadjie is, dat sy liefde ons bedek en as ons die gebooie onderhou, dan sal dit ons baie reguit laat loop. Totsiens maatjies. Totsiens. Vandag is 'n aktiwiteit, Vandag se aktiwiteit. Vandag se aktiwiteit gaan ons die 10 gebooie op 2 seepies maak. Dit gaan ons kliptafels wees waarop Jesus geskryf het. Ja. Sag kliptafel. Ja, sagte kliptafels. Die een wat ek het is so sweeties. Vryk hy so sweeties. Ja, en hy's pers. Okay, so jy kan eers jou seepie uithaal. So dan gaan ons ons seepie vat en ons gaan 1, 2, 3, 4, 5 op die een kant, 6, 7, 8, 9, 10 op die ander ene skryf. En dit gaan ons 10 gebooie wees. So om hierdie aktiwiteit te kan doen, het ons 'n potlood nodig waarmee ons eers die nommertjies gaan skryf wat ons gidslyne gaan wees. En dan het ons of 'n lepel of 'n skêr, ons het selfs skroewedraaiers of 'n Leatherman waarmee ons dan die nommertjies dikker en dieper gaan grou sodat hy langer kan hou as ons met hom pad. So kom ons maak gou-gou ons nommertjies. Ons moet 5 nommertjies, 1, 2, 3, 4, 5 op die een kant en die ander kant 6, 7, 8, 9 en 10. Terwyl hulle nou dit doen, gaan ek gou vir julle maatjies 'n maklike manier leer hoe om die 10 gebooie te onthou met ons vingertjies. Gebod nommer 1 is daar's geen ander God behalwe Jesus. Gebod nommer 2, jy mag geen afgode aanbid nie. Gebod nommer 3, die Vader, die Seun en die Heilige Gees, dis hulle name en jy mag nie hulle name uitelik gebruik nie. Nommer 4 gaan ons maak soos 'n kussentjie en ons gaan sê gedenk die Sabbatdag en hou dit heilig. Nommer 5 is in vingertaal pappa en mamma. So dit gaan wees eer jou vader en jou moeder. Nommer 6 gaan maak asof ons doodmaak. So nommer 6 is jy mag nie doodmaak nie. Nommer 7, hier is die pappa en mamma en hier is die kindertjies. Nommer 7 sê jy mag nie egbreek nie. Pappa en mamma moet saam bly. Jy mag nie egbreek nie. Nommer 8 gaan hierdie vingertjies daai steel wat sê ons mag nie steel nie. Nommer 9 sê ons mag nie jok nie. En nommer 10 in vingertaal sê begeer, vat, wat nie joune is nie. Vat. So ons mag nie begeer nie. So het julle sin al reg? Nee, ek weet nie wat moet ek alweer hier skryf? Nommer 6, 7, 8, 9 en 10. Daar is hy, nou kan jy met jou lepeltjie dieper maak. Ons het op hierdie seepies, ons ou seepies, het ons geoefen om dit te doen. Ja, ons het ou seepies eers geoefen vir ons vir maatjies wys hoe dit werk, né? Ja. Daar sê, so nou kan julle almal uitkrap. 1, 2, ek trek by nommertjie 3. Oepsie, my nommer 3 het nou so so klompie. Ek swat by nommer 3. Kan ons nou oor die 10 gebooie opsê? Ja, verseker. Kom ons doen dit sommer gou. Julle moet vir my sê. Nommer 1, mag geen ander God behalwe Jesus.
Nommer 2. Mag nie afgode aanbid nie. Nommer 3. Mag nie Jesus se naam ydelik gebruik nie. Mooi. Nommer 4. Gedenk die Sabbatdag en hou dit heilig. Nommer 5. Eer jou vader en jou moeder. Nommer 6. Mag nie doodmaak nie. Nommer 7. Mag nie egbreek nie. Mooi. Nommer 8. mag nie steel nie. Nommer 9. Mag nie jok nie. Nommer 10. Mag nie begeer nie. Mooi. Begeer jy? Ek maak 'n voorbeeld. Jy maak 'n voorbeeld, mooi. So daar is die 10 gebooie vir julle. So nou dat die 10 gebooie op julle seepetjies is, kan ons onthou wanneer ons in die bad klim. Dan kan ons met hierdie 10 gebooie, met hierdie seepetjies, ons lyfies skoon was. Nou dit is waarvoor die 10 gebooie daar is. Dit is daar om ons skoon te hou van sondes. En as ons die 10 gebooie onthou en ons lyfies daarmee was, dan ruik ons lekker, né? Want ons is skoon en die seepies ruik lekker. Nou net soos wat die seepies lekker ruik as jy klaar gebad het, kan jy onthou dat dit lekker is om God se 10 gebooie te hou. En nou kan jy vir die lekker daarvan aan die ander kant 'n prentjie teken, want dit is mos lekker om op hierdie uit te krap, né? Ek dink op die een gaan ek 'n hartjie maak om te onthou die 10 gebooie gaan oor God se liefde vir ons. En ek het hierdie. Mooi, ek dink 'n blommetjie en 'n hartjie, wat gaan julle teken? Ek gaan hartjies. Net Hartjie. hartjies. Waar? Op die ander kant. Ek gaan een groot hartjie maak. Kyk, jy mag nie begeer nie. Mooi, het jy geteken jy mag nie begeer. Ja, en hy steel daai ander dogtertjie steel of seentjie steel 'n baba. Ag nee, klink soos 'n storie in die Bybel, né? Ja. Jy moet so groot hartjies soos jy. Wat is daai slim koning se naam? Salomo. Mooi. Jesus het ons slim gemaak. Ja, Hy het gevra wysheid, Jesus vir ons daar wat soek het. dis baie wys om oor verwysheid te vra, né? Ja. So wanneer julle met julle 10 gebooie bad, wil ek hê julle moet die teksversie van die week onthou. Simonei, gaan jy hom vir ons sê? Ja! Voorwaar ek sê vir julle, voordat die hemel en die aarde verbygaan sal nie een jood of een titeltjie ooit van die wet verbygaan voordat alles gebeur het nie. Daar het ons 'n belofte dat die 10 gebooie vas staan, dat dit geen verandering het nie en dat ons dit moet hou. So gaan julle, ek weet nie van julle nie, né? Maar ek is nou lus om te gaan bad. Ek dink ek gaan julle wen. Sing saam met ons die laaste liedjie. Kom in my hart, kom in my hart, kom woon in my hart, Here Jesus, kom in vandag, kom in ek wag, kom woon in my hart, Here Jesus, into my heart, come into my heart, Lord Jesus, come in today, come in and stay, come into my heart, Lord Jesus. Ons is nou aan die einde van ons program en ek is seker julle het dit saam met ons geniet. Ek sien julle volgende week, selfde tyd, selfde plek op hierdie YouTube kanaal. En onthou asseblief om my 'n paar fotootjies in te stuur van julle aktiwiteite.
en 'n paar liedjies waarin ons die Here se naam saam kan loof en prys. Totsiens! Ons Vader, baie dankie vir die lieflike dag. Dankie vir u 10 gebooie wat u ons rig en lei. En help dat ons u sal eer en dat ons die 10 gebooie elke dag onderhou. Asseblief Jesus, in Jesus naam. Amen. Sky